Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Wat kan je doen om innerlijke genezing te verkrijgen? Verstaan die wil van God voor jou leven. Om die leringen van die Bijbel te kennen, is van kritieke belang in hierdie verband. Een persoon wat niet Godse woord verstaan nie, kan niet verwachten om Godse werk in zijn leven te verstaan nie. Je weet al dat God jou voor een doel gemaakt het, maar wat is die doel waarvoor hij jou gemaakt het? Zelfs al weet je niet wat Godse plan voor jou leven is nie, weet God wat hij voor jou beplan het. Jeremia 29 vers 11. Zij wil bepaal elke aspect van een persoonse leven. Volgens Efesiërs 1 vers 11, doen God alles, volgens die raad van sy wil. Hij het een plan en een doel met alles. Erken dat zolang jy aan hom gehoorsaam was, hij jou in die rechte richting gelei het, maak nie saak waar jy is of was nie. Jy is dus nie een slagoffer van jou omstandighede nie, en jy kan selfs jou reactie op die ongunstige omstandighede en gebeure van die lewe bepaal. Om bijvoorbeeld op een sinkende skip te wees sonder reddingsbote en reddingsboeie, verg vinnige denken en vinnige reactie. Hoe je reageer, is jou keuse. Jy kan of besluit om oorboord te spring, of die stukkende delen van die sinkende skip gebruik om jou te red van verdrinking in die see. Om Godse wil voor jou leven te ken en te verstaan, zal jou ook helpen om in ooreenstemming met sy wil te beweeg, en nie makkelijk buiten hierdie plan op te tree nie. Die lewe van Josef dien as een baie goeie voorbeeld in hierdie verband. Sy interpretatie van die nadelige gebeure in sy lewe, het hom gehelp om te verstaan dat dit niet toevallig gebeur het nie. Zelfs al was Josefse verwerping en verkoop deur sy broers as een slaaf een baie slegte ding, het sy verstaan dat dit deel was van Godse plan om sy volk van hongersnood te red, om verhoed om verbitterd teen hulle te raak en later wraak op hulle te neem. Genesis 45 verse 5 tot 8, 50 verse 15 tot 20. God het Josef eindelijk 13 jaar voor die tijd gestuur om lewe 20 jaar later te bewaar. Hou rekord van jou goeie ondervindingen en gunstige gebeure. Hoewel daar baie mense in die lewe is wat tred hou met die slechte dingen in die lewe, moet jy noukeurig let op wat goed is. Erken dit as seëninge van God, specifiek vir jou. Jou vakansie op die strand, die lekker verversings wat jy by die verjaardagpartytjie geniet het, die lekker inkoopie uitstapie saam met jou ma, en die goeie punte wat jy vir jou geografie taak gekry het, is net een paar van die talle goeie dinge wat onlangs in jou leven plaasgevind het. Dit het niet uit die lucht geval nie, en het ook niet per toeval gebeur nie. Hierdie ervarings was niet bloot toevallig nie. Om Godse barmhartighede, verdraagsaamheid en getrouheid te onthou, bring hoop, soos Klaagliedere 3 verse 21 tot 23 sê, dit zal ek ter harte neem. Daarom zal ik hoop, dit is die goedertierenhede van die Heere dat ons niet omgekom het nie, van sy barmhartighede het geen einde nie, hulle is elke morgen niet, die trouw is groot. Jy kan een boek, leer, boks,
plakboek of rekenaar gebruik om die herinneringen aan hierdie goeie dinge te stoor. Deel jou laste met die Here in openhartige gebed. Dit is baie beter as om bloot iemand van jou probleme te vertel. Deur vir hom te sê wat op jou hart lee, sal jou bekommernis dan vervang word met die vrede van God. Filippense 4 verse 6 en 7. Dit is dus moontlik om vrede te hê, terwijl jy steeds die probleem het. Die vrede van God is veel meer as gemoedsrus. Slechts die vrede van God kan een mens in staat stel om in vrede te wees, te midden van een storm. Dit is omdat die vrede van God hoër is as, of bo die begrip van die mens uitroon, dat dit as een wag oor jou hart en verstand kan dien. As die vrede van God laer was as jou verstand, zou dit niet moontlik gewees het vir dit om een bewaker van jou hart en verstand te wees nie. Sy vrede zal jou dus verstandelijk gezond hou, aangezien dit verhoed dat jou feilbare menselijke begrip sy sin kry. Baie ongelowiges wil die vrede van God hee, maar niet die God van vrede nie. Al het jy as Christen vrede met God, kan jy ook niet verwag om die vrede van God te hee, sonder om tot hom te bid oor jou strijd nie. Gebed, smeking en dankzegging leidt tot die vrede van God. As een persoon dus een gebrek aan vrede het, is dit waarschijnlijk omdat hij dit niet gedoen het nie. Baie versuim om dankie te sê wanneer hulle bid en smeek. Wanneer jy die vrede van God het, word jou hart en verstand deur Christus Jezus beskerm. Godse vrede is jou hartskuld en verstand bewaarder. Eerste Petrus 5 vers 7 gee verdere bemoediging, werp al jylle bekommernis op hom, want hij zorg vir jylle. Vertel ook vir die Heere wie en wat jy seer gemaak het, en vra hom om die emotionele letsels wat daaruit ontstaan het, te hanteer, aangezien dit nie sommer net sal verdwyn nie. Hij weet dat net soos fysische littekens aanhou groei soos wat die lichaam groei, as hierdie littekens nie stiptelik of behoorlik hanteer word nie, hulle ook saam met die persoon sal aanhou groei. Anders as Adam en Eva, moet jy in God skuil, nie van God nie. Hulle ongehoorsaamheid aan hom was die rede waarom hulle geskuil het. Genesis 3 vers 8. God kan jou beskerm teen diegene wat sleg is. Volgens Psalm 119 vers 114, is God self jou skuilplek en skuld. Hij zal dan afreken met dit wat buiten jou vermoë is. Omdat God in staat is om in die harte van mensen te werken, kan hy hulle sleg laat voel dat hulle jou sleg laat voel het. Dit hoef nie te wees dat hulle heerselhouding teenoor jou, of hul hantering van jou situasie heroorweeg, sodra jy baie siek word, of die verlies van een nabije geliefde ervaar nie. Voortdurende skuldgevoelens of spijt kan eindelijk hulle deel wees, totdat hulle besluit om jou om vergifnis te vragen of recht te maak.